Vriende, dis Donderdagoggend en ons is besig met die identiteit van Jesus Christus in ons lewe. Met ander woorde, wie sê ons is Christus? En daar sit 'n ongelooflike ding wat ek ontdek het in die afgelope tyd, is dat in ook Eksodus 3 vers 14 dan vra sê God vir Moses, maar as die volk vir jou vra wie is ek en wie het jou gestuur, dan sê jy ek is wat ek is. Dit is wie jou gestuur het, ek is wat ek was. En dan kom sê Jesus vir ons in Christus, wanneer hy hierdie woorde onthou, kom sê hy vir ons in Johannes, kom gee hy vir ons die ek is uitsprake. En dan kom sê hy vir ons, maar ek is die lig vir die lewe. Ek is die brood vir julle, ek is die goeie herder. Ek is die deur. Ek is die weg en die waarheid en ek is die lewe. En gee hy 6 ek is uitsprake waarin hy kom sê, maar dit is wat Jesus God in Eksodus gesê het, dat ek is wat ek is. En wie is hierdie, wie is hierdie God? En ons wil vandag vir mekaar by een van hierdie waarhede kom stil staan. En wanneer hy vir ons kom sê, maar ek is die weg en die waarheid. Maar jy sien vriende, baie mense wil net die waarheid leer ken, sonder op die weg te stap. Hierdie twee gaan saam. Jy kan nie by die waarheid uitkom as jy nie die weg saam met God stap nie. Maar dit beteken nie hierdie intellektuele kennis dat jy oulik is en dat jy nou hom kan meer bestudeer nie. Nee vriende, God is nie 'n objek wat ons bestudeer nie. Hy is iemand met wie ons die weg stap. En dan baie interessant, wanneer hy kom, dan is dit nie dat Jesus 'n klomp reëls of wette vir ons kom gee, of dit vir ons kom noem wat ons aan moet voldoen as ons ons identiteit wil regkry nie. Nee, hy kom sê vir ons dat hy self die weg is. En dit is hoekom ek so baie keer sê dat ons wil God rasioneel verklaar. So ons wil gaan terugsit en hom dan vir hom bestudeer soos 'n objek. En dan sê ons, maar as ons deur goed in ons eie lewe gaan wat ons nie lekker kan verstaan nie, dat ons sê maar dat God vir ons vreemd is, of dat ons nou nie meer in God glo nie. Want jy sien vriende, wat ons wil doen is, ons wil God baie keer rasioneel verklaar. Maar hy is nie rasioneel verklaarbaar nie. Jy gaan die waarheid eers ontdek as jy met hom die weg stap. En daarom sê ons, het ons 'n relasionele verhouding met hom. Met ander woorde, het ons 'n verhouding met hom wat uit 'n relasie bestaan. En uit daai relasie uit kom ons baie meer nader aan God en kom ons ook tot kennis van wie hy is. Mag die Here vir jou help dat jy in hierdie tyd minder sal poog om hom rasioneel te verklaar, maar op die weg te stap met hom en vanuit hierdie weg wat jy met hom stap, tot die waarheid te kom. Mag die Here vir jou hiermee help.